Oh, dis dramaties. Lê voor die skip daar aan die ander kant. Gaan ons vanaand party by die stad Hvar. Maar jy weet natuurlik waar dit dat my mens nou laat dink. Titanic. Neer Hvar. Eerste indrukke wonderlik, lekker spacious, beautiful. Wonderlike mooi mense, lyk na oulike restaurantjies en winkels so. Kom ons gaan explore 'n bietjie vir Hvar hy nie. Dis die geneek, jy trek vir jou mooi aan op die boot. Lekker vars, die ouderend ruik mooi. Kleer is nie gekrekel en dan stap jy 'n berg uit. Svetlana geswind weer. Saam definitief ons favorite eiland tot dusver van dit wat ons nou net gesien het, want dit is beautiful. Die restaurante is nogals quite up there. Ons gaan nou maar vir ons 'n local plekkie uitsoek ergens wat hopelik nie 'n tourist trap into deer is nie. En so loop jy nou maar van die sy straatjie tot sy straatjie en dan vind jy 'n plekkie wat dink jy, dit lyk oulik en nou nie wijze wachtlijst en nou wacht ons en hopelijk is die kost net zo lekker. Het is een black risotto met vis. Het is een specialiteit die zo. En ik wil zo graag nog altijd hierdie proberen. Dat is baie smaakvol. En ek is mos 'n risotto kenner. Ja, hierdie gaan baie heerlik wees, hoor. Reini, wat eet jy? Reini eet 'n lieflike calamari met vegetables. Okay, lekker eet. Ek en Reinhard is dit een. Hvar is die mooiste, nee, van al die eilande. Hvar is die beste eiland. Fantastiese eiland. As jy nou een eiland gaan kom doen, dan ongelooflike vibe, mooi mense. Baie mooi. Baie nice. Okay, kom ons kry roomys. Hier is ons. Pineapple, pistachio en coconut. Jy? Pistachio en koffie. Okay, nee. Elke liewe aand eindig my so. Dis 'n sonde. Dit is nie 'n sonde nie.